As hy guys, ons is natuurlik by ons volgende episode by Audrey Miller Meet Mrs Miller. Gaan check haar bietjie daar op Facebook of Instagram. Sy is natuurlik 'n IFBB Protea wat lekker gym en sy eet natuurlik net proteïen en low carb. So ons het vandag bietjie by haar huis opgedag. Ons gaan kyk wat in haar kas. Kom ons maak iets lekker saam met haar. Ag, gat hy. Hallo, hallo. Hallo, welkom by die Millers. Dankie. Gaan ons iets koop? Asseblief. Kom ons gaan. Kom in. Dis hy, Audrey. So ons is nou in jou kombuis en ek het so lekker mooi voorskoot van Zari Creative Designs aan en ek sien jy het jou mooi protea teer aan. Maar ek dink jy moet definitief so enetjie kry. Tada! Nou kyk, dit lyk ons nou baie baie beter, Oh né? my word, baie dankie. Ek Groot love it. Zari Creative Design natuurlik, mense. So, kom ons begin. Ek is baie excited om te sien wat julle wat so lekker prep en werk en goede maak. So kom ons gaan kyk in die kas, wat het jy om te eet? Sterkte. Okay. Tada! Ag, ek dink ons gaan 'n harde tyd hê om hier te werk, want ek sien net tuna en no sugar en okay, wag, hierso. Okay, hierso is 'n lekker self-raising flour en ek het 'n idee van 'n lekker pannekoek, 'n breakfast pannekoek. Oh, wow. Low carb, high protein. Alright. Okay. Hierso is lekker heuning. Yes. Natuurlik heuning. Wat het ons nog hierso? Ek love almond milk. Kan ons dit Natuurlik, gebruik? Ons kap hom, lekker melkie en kom ons kyk wat is in die yskas. Okay, great. Kom. Alright, so kom ons kyk, wat het jy hierso? Wat Nie sien jy? baie nie. Nie veel nie. Alles lyk ook net so gesond, maar ek dink kom ons gaan met daai double cream yoghurt. Dit kan werk. Gooi vir my 'n eiertjie daai kant Daar's hy. en dan sien ek lekker vrugte daar. Kom ons gryp daai. Let's go. Dan dink ek dit is dit. O, weet jy wat? Die blueberries en die strawberries. Kom ons gryp al twee. Okay. Hoe beter, hoe lekkerder, hoe soeter. Cool. Maar ek kort 'n guns. Het jy lekker protein powder? Ek het. Okay. Gee my jou gunsteling en dan kan ons hom begin bou. So maklik. Hierso is die stash. Dit lyk as Dis-Chem. Maar okay, that's hy. Nee, dit's great. You do you. Vandag gaan jy daarom lekker eet. Lekker Yummy. soet. Ek kan nie wag Pannekoek, nie. Pannekoek. Ja. Kom ons maak hom. So Audrey, vertel, terwyl ek gou hier so 'n bietjie besig prep, vertel my 'n bietjie meer van jouself. Laat die mense 'n bietjie weet wie is Audrey Miller? Wie is Meet Mrs Miller? Wie is sy? Ek is 'n content creator. Okay. En die laaste 3 jaar het ek 'n IFBB atleet geword. Okay, dis harde werk. Bodybuilding. Ek weet ek lyk nie soos 'n bodybuilder nie, maar daar is verskillende divisies binne in bodybuilding. So ek is nie in die Groot arms nie. Ja, ek Mooi is pyn, nog- mooi geskalp Ja, vibe. Ek het dit regtig begin doen as gevolg van trauma. Ek was nooit 'n oorgewig kind gewees of iets soos dit dat ek op 'n weight loss journey gegaan het nie. Ja. My ouers is waar my pa is eers oorlede en ek wou nog altyd net my ouers regtig trots gemaak het, want my ouers is net hulle Jy was net- opgekyk na hulle en jy wil hulle en, trots. By all means. Ja, en toe is my ma oorlede hierdie jaar, die 23ste Februarie. Oh, sorry man. Ja, en toe het ek besluit, ek het eintlik verlede jaar was ek by Worlds, ek het my Protea klere gekry. Dit Well was done. dit is wat ek wou doen. Baie dankie. So jy het dit accomplished at least daarom. Ja. Dis great. En toe besluit ek wel, omdat ek dit vir my pa gedoen het, moet ek dit vir my ma ook doen. Natuurlik, so jy doen dit weer. So ek doen dit nou. Wat is Hierdie is dit? nou my laaste. Ag nee man, ek kan sien jy gaan teen een aanhou, want dit is 'n stieke goggel wat byt. Ja. So jy sê nou dis die laaste, maar dit gaan teen Maar dis een wat my man ook sê. Hy sê, Ja. ek het al gehoor jy sê Dis hierdie is die laaste. Nee, ek dink daai goggel is deur. Jy lyk goed. Ek dink jy gaan Dankie. aangaan en ek dink jy gaan great wees. Ag, baie Maar dan sien ek ook obviously jy's een van die dae jy's 'n finalis op Sarie se voorblad. Ek is in die top 35. Dis great. So ons hoor, ek dink die 1 Augustus wie is in die top 7. So Ja. ons kyk maar wat gebeur. Wel, ons hou duime vas. Ek Baie sien nie dankie. hoekom nie. Ek dink hulle moet jou kies. Jou Ag, gesig baie is dankie. mooi. Ek gaan mooi lyk op die bladsy. So kom ons gaan en ons hou duim vas. Dankie. Okay. Right, so ons het nou basically klaar hierdie gedoen. So daai is die droë bestanddele met 'n yoghurt, soos eiertjie en dan is dit heuning. So wat ons nou gaan doen is die bakkie. So hierdie bakkie is lekker. Ons meng alles saam en is vinnig maklik. So ons het hierso 50 gram self-raising flour wat ons net Wil kan bygooi. jy- Jy kan sommer bygooi. Wil jy dalk daai springkoek? Kom ons sprei koek hierdie. Net om seker te maak dat Hier is hy. plakkie vas of plakkie Daar's hy, vas nie. ja. So ons moet net gou-gou nie hoes nie, so ek gaan hom hierdie kant toe doen. Daar sê daai is oor is genoeg. Nee, so. Moenie versigtig nie. Hierdie goed slaat altyd mense asem so lekker weg. Nee. Alright, so, baie maklik, vinnig, veral omdat jy so baie moet prep en so vroegoggende moet uit by die gym en goed, is hierdie baie maklik, baie lekker om te eet. So. Okay. 50 gram self-raising flour kan jy daar vir my bygooi. So ons meng altyd eers die droë bestanddele. Dan het ons van jou gunsteling protein powder, 25 gram. Daai spiere. Protein. Dis daai in net. Want dis 'n yoghurt. Kort soos 'n lepeltjie. Daai kan jy uitskep. Daai is ook so 25 tot 30 gram lekker plain yoghurt. Lyk al klaar lekker. Ruik al klaar. Weet jy wat is so lekker van hierdie? Daai is proteïen op proteïen. Nee, dis vol proteïen, low carb. Alright, en dan een eier. Nog 'n bietjie proteïen. Ek het jou gesê, dis vol proteïen hierdie. En daar is ons een eiertjie en wat ons nou kan doen is ons kan letterlik daai net lekker saam meng. So ons gaan nou wag voordat ons vergeet. 'n Bietjie heuning, ons moet hom soet maak. Niks fout met 'n bietjie soetigheid nie. En is 'n natuurlike soet, hy's goed. So dis goed vir 'n mens. So ek gaan hierso gaan op gevoel net so lekker eetlepel pretty much. Ag, gat hy. So, Audrey, wil jy my die guns doen en ons my lekker meng? Maak 'n lekker batter daarso. Ek is altyd mos geneig om met enigiets meel, dit eindig meer buite die bakkie as binne die bakkie. My man gaan hierdie kyk en dan gaan hy weer soos, sy kan kook. En dan, kom ons maak gou so, weet jy wat? So terwyl jy daai batter maak, jou almond milk, dan net hier daai goedjies moet so lekker, ek gaan hom so, net so. Net so klein bietjie almond milk, dat hy lekker loperige batter maak, né? Okay. Eat your heart out. Nee, dit lyk klaar lekker hè. Hier begin daai batter mooi vorm. Dit ruik lekker. Wat se geur is daai proteïen van jou? Is dit chocolate? Dit is 'n sjokolade peanut butter. Lekker. Ek is mal oor peanut butter. Ja, ek ook. So enigiets peanut butter, ek het al peanut butter geëet op 'n piesang. En dit werk. Dit is soos 'n snack. Dit is soos daai, as 'n mens 'n rice cake vat en jy sit peanut butter op met pisang en heuning. Oh, my nee, gosh. Dit is 'n snack en 'n ete of 'n dessert op sy eie, né? Is so nice. Dit is very nice. Ons het hierdie uit, as jy daai klompe lekker uit het, dan is mooi vir ons die vruggies. So hier gaan ons nou. Ek wens ons kon die klonte van die lewe ook so uitkry. Nee, dis al maklik gewees het. Ek gaan terwyl jy daar aangaan, gaan ek gou vinnig 'n strawberry of twee hier so opchop vir jou. En dan gaan ek hom ingooi. En dan die blueberry sal ons laaste opgooi want hy gaan hom mooi maak. Ons het so 'n blueberry pannenkoek muffin met strawberry in die middel. Luks, luks. Hoe sê ons? Fantasties. Ja, is nou luks. Alright, kom ons gaan met nog so enetjie net vir liefde. Kyk, ons kry daar die pad uit en dan, weet jy wat gaan ek doen? Ek gaan vir jou die eer gee om soveel blueberries in te sit soos wat jy wil hê. Ek weet nie, julle kyk mos julle calories en daai goedjies. Ja. So gaan jy mal daarso. Maar nou gaan ons maar op gevoel. Nee, ek like dit om op gevoel te werk. Maar kyk hoe begin daai mooi lyk. Dit lyk so nagereggerig. Hoorie, As dit dit 'n lyk woord glad kon nie wees. soos breakfast nie. Nee, ons gaan lekker eet hierso. Okay, nog bietjie. Ja, ek Nee, kyk wat jy doen. Ek sien jy gaan mal. Okay, en Jy het lanklaas heel duidelik lanklaas 'n bietjie soetigheid gehad, Ja, sien ek. nee. Alright, so hierdie is nou pretty much reg vir die oond. Ek dink dit lyk nice. So ons gaan hom nou in die oond druk teen 180 grade 25 minute. Oh, Dis dit. Dan ja. kom hy uit en dan eet jy hom soms so half uit die bakkie uit. Ek kan nie wag nie. So kom ons gaan. Yes. Dis hy. Soos ek sê, 25 minutes, want nie brand nie. 25 minutes teen 180. In die middel, Cyril. Daar's hy. Daar's hy. So, ek is baie excited. Ek gaan lekker eet. Gaan jy? Ek kan nie wag nie. Ek is seker jy is baie Ja. excited. Dit gaan lekker soet wees, lekker pannekoek. En nog steeds op my plan lekker high protein. Lekker high protein, low carb. Ja, So, kan nie wag vir nie. die fitnessmanne daar buite en girls daar buite, natuurlik baie lekker. So kom ons kyk, ons proe na. Okay. Right, hier gaan ons. Alright, so kom ons haal hom uit 25 minute. Ek het hom gecheck en ek dink hy lyk lekker. Hy ruik lekker ou. So kom ons gaan na. Reken jy dit gaan lekker wees? Ek seker. Ek dink hy gaan. Kyk, oh, dit Oh, lyk soos 'n wow. blueberry muffin. Oh yes. Jammer. Kom ons sit hom daar en dan gaan ons 'n bietjie help. Ons sommer saam help. Yes. Okay, great. Ek dink hy lyk lekker. Hierso skaam ons niks. Gaan jy eerste? En dan ek hoop regtig dis lekker. Ek seker daarvan. Ek het hom al 'n paar keer gemaak. Ooh. Maak jy strawberry? Ooh, kyk hoe mooi is dit. Blaas, dis sushi, pas op die strawberry. Ah. Ek gaan eers kyk of is dit lekker. Dis warm. Dis beslis baie lekker. Maar ek Hy is warm. warm. Ek dink 'n bietjie, as jy hom nou bietjie soeter soek, 'n bietjie heuning bo-op. En onthou, ons wat baie soetigheid like, gaan 10 teen 1 nog suiker by wil hê. Ek sal nou om nou 'n bietjie garnish daarson en nog 'n bietjie protein Poeiertjies. Yoghurtjie. Oh yes, En dan kan jy weer die heuning en die yoghurt meng ook. Heuning bo-op. Perfect. Tra la la. Ek sal nou weer gaan en 'n dollop groot ice cream opsit, maar vanilla, dan is dit perfek. Dan is dit soos 'n lekker Sunday middag, 'n lekker warm pudding met 'n ice cream. So jy kan 'n pudding maak ook. Daai Steers draai roomys. Ja, die softe, né? Ja. Ek dink hier is definitief 'n wennertjie. Maar ek gaan gou-gou so maak soos ek mag daar 'n bietjie meer suiker eet. Ja, dit is so lekker. Beloof? Maar ek mag seker nie jok nie, maar ek sal ook nie jok nie, dit is regtig lekker. Ja, Kan ek maar ek gaan maar nou nog 'n happietjie vat. En sien ek nou nog nie die kaap nie, kan jy maar vir my ook 'n bietjie heuning gee? Ek dink hy kort net daai bietjie suikertjie Baie voor. dankie. Dan vat ek. Ah, Daar's ek. Daar's ek, perfek. Perfek, lekker soet, warm, vat ek. Dis nou soos manna. Guys, julle, as julle bietjie op julle Kaaps wil dophou en goede in die oggende of selfs vir 'n puddingkie vir 'n Sondag, ek dink hierdie werk. En jy kan dit Lekker actually in die aand voor die tyd maak en dan die volgende oggend In die yskas, lekker as jy koud. sorted. Ek dink koud sal hy net so lekker werk. Veral met 'n bietjie ice cream vir julle wat nou nie na julle gewig kyk nie, kan hy definitief werk. Maar ek dink dit was 'n sukses. Baie dankie, dit was nou fantasties. Prins, Dit dus was nou 100%. van fantasties. Dis fantasties. 100%. Nou gatte. Dankie. Well done. Thanks. Daar's hy. Vat jou vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. As ek guys, so natuurlik het ons lekker hier gekuier by Audrey se huis. So, ek het natuurlik vir haar lekker geskenkie gebring. Fokkie fantasties guys, gemaak seker. Ek gaan jou nou vir julle wys. 'n Lekker mayo, lekker spicy, want sy kan natuurlik 'n bietjie van dit eet na sy show. Wat ek kry. Ek gaan jou nou check hier so. Kom ons wys jou. Alright, so 'n lekker creamy dik garlic mayo, 'n lekker Jy? veggie spice, roast her veggies. So Hoorie, roast maar raw ek veggies. gaan hierdie Op alles legit seker op my slaai gooi. Slaai, butternut, wat ook al in die oond maak, gooi dit by. Klink En natuurlik Forking 'n lekker fantasties. Forking fantasties. 'n Lekker marinade wat jy kan maak of jou man kan obviously lekker vleisie vir julle braai en natuurlik marinade. Ah, baie dankie. En 'n lekker shopping bag. Nou gaan Dit was ek. nou baie lekker dat jy Dankie vir jou. kom kuier het in my kombuis. Dankie dat jy ons genooi het na jou mooi kombuis toe. En ek hoop jy het lekker geëet. Ek het baie. Dankie vir jou tyd. Baie dankie. Guys, so nou onthou, volgende keer sien ons julle saam met Jeanette Jacobs van Sterstatus, maak ons 'n lekker dis saam in Ryton. So hou dop en kyk verder. Hier op Vat jou vurk. Adrey, baie dankie vir jou Baie tyd. baie dankie. Fantasties. Wees fantasties. Dan gaan hy.